Wat zou je doen om kennis te verwerven? Wat wilt hy jou doen toe gaan knoblet ge, selfs wanneer alles teen jou is? Even en everything is against jou. In antieke China het een jong man, in ancient China, een man, Kang Heng, wat arm maar briljant was, Kang Heng, oor briljant, die ondenkbare gewaag. Daar het Tintimkable, sy huis was donker, zonder dierlampolie. His huise was dark, without expensive lamp oil, toch het sy dors na boeke gebrand. Hy is thirst voor books net, een aand, in die pikwonker, on a night, in de pit dark, Idee het geflits. Aan Idee aflas het, een skelm lichtstraalkie het sy siel verlig. Een klinningrij of luidlit is sel, dier een piepklein gaaitjie in die meer te kap, by gisseling wat in hy hole in te wal, het hy daar die kostbare lig gesteel. Stole, dat precious light, nacht na nacht het hy bestudeer, night after night hy studied, sy gezicht verlig dier daar die geringe glans. Is valse lid by dat sluit glouw, hierdie daad van pure vastberadenheid, dis act of pure determination, het nie net sy lewe verander nie. Not onlegaan het is liefde, dit het 'n legende geword. Het bekam al liggend. Kang Heng het 'n gesiene ambtenaar. Kang Heng bekam 'n respected official, en geleerde geword. Sy sukses, en Scholar, is sukses, 'n bewys van onwrikbare wil. 'n testament doen waarvoor wil. Gesel een hole in te wal to steel light, gesel een hole in te wal to steel light, een tydlose spreekwoord wat ons herinner, wat Timeles proverb dat remens is, aan die kracht van volharding in die lig van kennis. Of de pover of perseverance en te light of knoblet ge.